your time waiting for that second chance. It's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh, beautiful release. Memories seep from my veins. Let me be. Everything.
restores my soul. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for the sake of his name. Even though I walk through the darkest of valleys, I will fear no evil, for you are with me. You're always with me. Your rod and staff, they give me peace. They comfort me. You prepare a table before me in the presence of enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. My cup overflows. Surely your goodness and your love will follow and pursue me. Your love will chase me down all of my days, and I will dwell in the house of the Lord forever. Thank you.
didn't know today would be your last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Let's go.
troos word gekry. Hoe dikwels as ek in beproewings wil vrees, was U my oorrots, weer 'n toevlug gewees. Ek skuil net by U, ek skuil net by U. Goeiemôre broers en susters. Ons wil midde die droewige omstandighede vir u tog welkom heet in die huis van die Here rondom sy woord. Hy is die enigste ware helper ook in tye soos hierdie. Ons wil vir u vra om asseblief die maskers op te hou. Ons het baie mooi neuste, maar maak u neus toe asseblief. As ons sing, hou u ook die masker op. Dis protokol, help vir ons dat ons nie probleme mag ervaar nie. As u dalk toiletgeriewe nodig het, dis by die hoofingang uit, op my regte kant sal u sien as die deur oop. So ons vertrou dat almal hulle deel sal doen. Kom ons word stil voor die Here. Die mens uit 'n vrou gebore, sy lewe is kort en vol onrus. Die mens se dae is vasgestel. U het die getal van sy jare bepaal. U het dit neergelê. En die mens kan dit nie oorskry nie. Alles het sy bepaalde uur. En vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. 'n Tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. 'n Tyd om van vreugde rond te spring en 'n tyd om te weeklaag. Ons sal almal sterf. En soos water wees wat op die grond uitgegooi is,
en nie weer by mekaar gemaak kan word nie. Die Here het gegee en die Here het geneem. Die naam van die Here sy geloofd. Geliefdes in die Here, genade, barmhartigheid en vrede word vandag aan u geskenk van God ons Vader, in en deur Jesus Christus sy Seun, met die troostvolle bystand van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons sing die eerste gesang op die program, What a Friend We Have in Jesus. Have we trials and temptation? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. En daarna gaan ons geleentheid gee aan Nolan en Cecilia Smith vir 'n huldeblyk. En na die huldeblyk gaan ons kyk na 'n kort slideshow voordat ons oorgaan tot gebed en die skriflesing. Kom ons sing met mekaar, What a Friend We Have in Jesus. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptation? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. Ons mag maar sit, you may be seated. Goeiedag dames en here, familie en vriende en die wat ook via video verbinding met ons ingeskakel is. Ek groet u in die wonderlike naam van ons koning Jesus. Laat my en Solisia asseblief vandag toe om namens die familie 'n kort lewensskets van Willis Mervin Jr. aan u op te dra. Nou Willis Jr. was die tweede oudste seun van Willis Senior en Sally Smith. Hy het twee susters, naamlik Simone wat die oudste is, en dan Amber, die jongste. Nou, hy was gebore
op 12 Februarie 1993 hier te Worcester in die Medi City kliniek. Hy was hier in hierdie kerk, was hy gedoop en ook later aangeneem. Nou, Willis, destijds het ons om maar na verwijs na Willisie, was baie bevoorreg om deur sy grootouers grootgemaak te word. Wanneer Willis en Sally moes gaan werk, dan was hy altyd daar by ons ouers afgelei. So hy het, was baie bevoorreg en hy ook natuurlijk daar met sy aunties, Sandra, wat beter bekend is aan julle as Nana, Celicia hier, en ook Millie, wat ongelukkig nou nie hier kan wees vandag nie, as gevolg van COVID. Goed. Nou van een baie klein ouderdom af, was Willis baie lieve dieren gewees. Ek kan onthou, my oorlede pa het op een stadium daar met een hondjie aangekom, en Willis moes hom doop, hy moes vir hom een naam gee. Nou van alle name weet ek nou nie hoekom hy vir hom nou broodjie genoem het nie. Maar ja, dit is waar ons ook opgetel het, dat Willis Junior het een sin vir humor gehad. Nou hy het sy laerskool loopbaan begin by die Essen Park primêre skool, en daarna het hy oorgegaan na Worcester Oos. Hy was akademies een baie sterk leerling gewees. Sy voorliefde vir sport het ons daar gesien het ontwikkel. Willis, soos ek reeds gesê het, het een liefde vir dieren gehad. As ek daarin dink, is daar een incident wat daar by die laerskool plaasgevind het. Nou, ek gaan nou vir Celicia vraag om dit aan u nou voor te dra. Maar dit is een incident met een juffer om met een muis. Goeiemiddag allemaal. Ja, Willisie was baie lief vir dieren en hy was in graad 1 in die vroegkleuterse klas. En hy het een muis gesien. En toen hy die muis gevang en in so een draad gesit, want hy wil die muis beskerm het. Maar min geweet, sy juffrou was bang vir muise. En die juffrou het so hoog gespring toe sy in die klas kom, en juffrou Willis het nie geweet wat om te doen. Moet hy nou die muis red, of moet hy juffrou kalm hou? Hy het maar die muis uitgevat, en vir juffrou achterna kalm gemaak. So dit was maar hoe hy lief was vir die diertjies. Baie dankie, Celicia. Nou op laerskool, soos ek reeds gesê het, het Willis ook een liefde vir sport beoefen. Hy was baie goed in cricket, as ook in rugby. Nou die van ons wat nou Sully, Moses, oorlede pa geken het, weet dat hy was een van Worcester se beste cricketspelers. En die wat nou my pa geken het en sy jongs daar was nou weer baie goeie rugby speler. So ons aanvaar maar hy het dan nou die cricket van Sully se kant af gekry en die rugby van ons kant af. Nou na sy laerskoolloopbaan het hy dan sy hoërskoolloopbaan voortgesit by die Hoërskool Montana. Daar het Willis se vormingsjare begin. As jongseun het Willis 'n passie vir sport gehad, soos ek reeds gesê het. Hy was 'n kranige rugbyspeler en 'n cricketspeler. Hy was 'n omgeekind wat altyd daar was vir die ander. Van sy opvoeders, sy onderwysers daar by Montana, het aan hom verwys aan as Barack Obama. Nou ons allemaal ken vir Barack Obama, was op een stadium die president van Amerika, een van die machtigste lande. Nou hoekom sal hulle vir hom nou na Barack verwys het?
is as oor sy eienskappe. Hy het leiers eienskappe gehad. Hy was 'n sagge aarde, trotse seun. Netjies op persoon. En natuurlik, sy groot bate was dan natuurlik nou sy liefde vir sy medemens, vir sy familie, vir sy kollegas, vir sy mede skoolleere, studente, vir sy spanmaats, terwyl hulle rugby gespeel het of cricket gespeel het. Hy was the go-get man, soos ons al nou sê. Almal het na Willis toe gekom vir raad. Hoe gaan ons so maak? Willis het altyd 'n plan gehad. Dit is hoe ek hom ken en hom sal onthou. Hy het die grootste respek gehad vir sy ouers. Vir Willis en vir Shirley, vir sy twee susters en later ook sy manuise dogter wat gebore was en natuurlik vir sy familie en vriende. Ons sien vandag hierso is baie mense ongelukkig as gevolg van COVID, kan almal dit nie maak nie, maar as ek so kyk hier op my regterkant, dan sien ek die manne van X-Men, as ek hulle reg gesit. Nou Willis, soos ek reeds gesê het, was een mens om mens. Hy het die Batupele principles nagevolg. Die Ubuntu principles het hy nagevolg. Sy medemens eerste, dan hy. Dit is hoe hy geleef het. En dit is hoe ek wil hê, ons moet vir hom onthou. Baie dankie. Na sy hoërskoolloopbaan het hy sy studies voortgesit by CPUT in die Kaap. In sy tweede jaar het hy besef, dit is nie vir hom nie. Dit is nie sy passie nie. Dit is nie wat hy wil doen nie. Hy wil die gemeenskap dien. Hy het hom dan, en hy wil ook graag, jy weet, in sy pa se voetspore volg. Uniformdraande persoon. Gelukkig vir hom is ons al drie broers uniformdraand. So miskien het dit hom ook beywer. Om moontlik ook 'n uniform te dra. En dan ook natuurlik sy liefde vir sportskarre. Dit het hy natuurlik seker by sy pa geërf. Ons almal weet, Willis senior in sy jongsdae was baie lief vir sportsmotors en vinnige karre. Nou Willis het dit van sy pa geërf. Die netheid, jy hulle kan getuig hoe netjies was daai voertuig van hom. Nou dit was sy pa gewees op sy jongsdae. Soos ek reeds gesê het, hy wil in sy pa se voetspore volg. Dan in 2015 het hy dan by die Jean Low opleidingscollege vir verkeersbeamptes opgedaag en na 12 maande van opleiding het hy dan as 'n verkeersbeamte of inspekteur, ek weet nog nie of ek dit reg sê nie, gekwalifiseer. Nou Willis was daar ook 'n top student. Hy het daar getoon dat hy is baie passievol vir sy werk. En soos ek reeds gesê het, hy was akademies baie goed. Hy was 'n uitblinker student. In 2016, na sy opleiding, het hy dan hier te Worcester as 'n verkeersbeampte begin. En hier het hy hom begin uitleef as 'n verkeersbeampte. Hy het vir hom altyd gesê, en ook vir ons, dat hy wil van sy loopbaan 'n groot sukses maak. Hy wil uitstyg bo die andere. Hy wil een van die beste verkeersbeamptes in die Weskaap word. En hy het hom dan ook beywer om dan nou verder te studeer. Hy sal hom nou volgende jaar ingeskryf het vir die verkeersbestuursdiploma. Ek hoop ek sê dit reg. Maar dit was Willis. Hy wil alles net die beste.
en tydens sy dienste as 'n verkeersbeampte en julle kan nou getuig. Hy was geliefd onder julle. Hy was passievol. Hy was die man met die coolste brille, was dit ook gehoor Woensdag. Die man met die meeste kosblikke. So hy het vir almal gevoed. Hy het ook die beste selfies en video's geneem. Tydens padblokkades het sy vader altyd ook haar draai gemaak en altyd vir hom verversings kan gee. En dit het altyd nie goed afgegaan met die mede-kollega's, want hulle het hom beny. Want hy word so bederf, was altyd gesê. Sy vriende, familie en ander mense in die gemeenskap sal altyd daai skaam glimlag onthou. Hy het 'n goeie sin vir humor gehad. Hy was baie trots op sy twee susters met hulle prestasies wat hulle ook in die lewe behaal het. Akademies en ook op ander vlakke van die lewe. Hy was Sully se oogappel. Willis se sonskynkind. Sully kan net sy naam noem, dan is Willis daar. Altyd bereid om sy moeder te help. Hy het sy ma op sy hande gedra. Hy wou haar altyd beskerm het. En hy was baie trots op sy pa, vir wat hy in die lewe bereik het. En ek glo ook, sy pa was baie trots op hom. Soos ek reeds gesê het, het hy sy liefde vir vinnige voertuie van sy pa geuit. Nou ons kan vandag getuig, en ons het gehoor, die manne hier met die Toyotas en sulke goed, dat Willis het 'n impak gehad in baie mense se lewens. En dit getuig van die vele besoeke aan huis, die drive-bys, as ek het nou so mag noem, en dit sê ook, hoekom sal ek bevriend wees met iemand? Daar moet iets wees. Nou, dit was Willis se persoonlikheid, sy karakter en die ander eienskappe wat mense na hom toe toegetrek het. Ja, soos ons almal weet, was Willis 'n jong man. Hy was 'n hank, soos die dames nou sal sê. Hy het baie dames se harte seker laat warm klop. Ek kan onthou van een insident het iemand vir ons vertel, waar daar 'n paar ouer dames op pad was Kaap toe in 'n bus. Willis sê, het hier op die N1 net so voor die tunnel gewerk en hy daar gestaan. In die helfte van die dames, wat hulle vir hom sien, toe lê hulle by die vensters uit. Hai, Willisie, hoe gaan dit? Dis hoe gewild hy was hier in Woesterse gemeenskap. Ja, hy was 'n jong man. Hy moes ook iemand spesiaal in sy lewe hê. Hy het iemand in spesiaal in sy lewe gehad. Nou op 16 Oktober, dames en here, het ons almal se lewens tot 'n stilstand gekom. Sy ouers, familie, sy vriendekring, gemeenskap van Woester en provinsiale verkeer, wat dan nou ook sy familie was. Hy het 4 jaar van sy lewe het hy met hulle gedeel. Op daai dag is Willis tot hoër orde geroep. Willis laat 'n groot leemte in die Smit-familie, in sy vriendekring, provinsiale verkeer, die gemeenskap van Woester,
in sy spesiale dametjie in sy lewe. Dames en here, ek dink ek het my gedeelte gedoen. Ek sal nou oorgee aan Celicia. Baie dankie, Nolan. Die volgende wat ek wil doen, dames, is net boodskapies of briefies wat sy ouers gevra het en sy susters wat ek net voor moet lees. Ek begin sommer by die jongste, Amber. Aan my liefste boetels, dit is hoe ek jou genoem het. Het altyd so gebrek met my prestasies. Ek het vir die jaar by 'n hospitaal in Groenpunt prakties gedoen op maandag en woensdag. Ek moes 4:00 opstaan en nadat ek een oggend verslaap het en vir mamie daarvan vertel het, het hy my elke maandag en woensdagoggend 4:00 wakker gebel. Baie dankie vir die paar rylesse, al was dit net tot in tweede rad. My hart is seer, maar ek sal jou vir ewig en ons mooi herinneringe koester. Ek sal jou altyd lief het. Shimonay. Aan Boeta Willis, my hart is so seer. Alhoewel ons soms voor vasgesit het, het jy nooit versuim om my by die werk te kom haal wanneer jy moes nie. Dankie vir die vaderfiguur wat jy vir Lea was. Jy sal vir altyd in ons harte voortleef. Sy ma Shirley. Willis het altyd vir my die lied Mama dankie vir wie ek is op spesiale dae gespeel. Nou wil ek vir jou dankie sê vir die voorreg dat ek jou ma kon wees. Tyd is meer kosbaar as geld. Jy kan altyd meer geld kry, maar wanneer jou tyd uitloop, kan jy nie meer tyd kry nie. Ek sal altyd lief wees vir jou, my seun. Dan sy pa, Willis senior. Dankie my seun dat jy so gehoorsaam en voorbeeldig was. Ek onthou toe jy begin ry het, was die kar eers myne. En as mense jou gevra het, het jy gesê, jou pa se naam is Willem, en dit is sy kar, Willis se kar. Ek sal altyd vashou aan die mooie herinneringe. Ek sal altyd lief wees vir jou, my kind. Graag wil ek afsluit met die volgende. Loving memories of a special son. To lose someone so special is really hard to bear. It hardly seems believable that you're no longer there. You left us far too early before your time, it seems, and now you'll never have the chance to fulfill all those dreams. However hard it is, though, we'll take comfort in the thought of all the memories we have and the happiness you brought. You always lived life to the full, but ours won't be the same until the day when we see you, when we can see your smiling face again. Thank you, Willis, for your life. Thank you for the person you were to us. You will forever be loved. Rest in peace, our dear son, brother, nephew, friend, and colleague. I salute you. Thank you very much. Thank you.
volgende lied wat kan gespeel word, wil ek opdra speciaal aan Willis, as ek die ander twee, die ma en die dochter, wat in die botsing omgekom het. So ek het opgevang, so hulle gaan het nou net speel, dit kom nou uit my hart uit vir my en my familie, en dan ook die ander familie wat jong gegaan het. Thank you. Broers en susters, kom ons word stil vir die Here vir gebed. Almagtige God, dankie dat die almag altyd uitstyg voor al die kragte en die magte wat werksam is op die aarde. Ja, selfs oor die mag en die krag van die dood. Dankie vir die ervaring dat u woord deur al die tye heen die blink morgenster in die donkerste nag is. Die soete verkoking is die bitter van die lewe ons gebeurtval. Die anker om ons vast te laat staan is die storms van die lewe oor ons voet. Die stok en die staf wat ons vertroos. Die helende balsam vir die grootste emmer in die lewe. Ons wend ons nou tot u om deur die oorvloed van mense woorde tot ons gebroke en bedroefde harte te spreek. Laat u stormstillende woord, die vrede wat alle verstand te bowe gaan, 'n intrek in elke bedroefde hart neem. Bid dit in die naam van hom wie vir ons geword het, die weg, die waarheid en die lewe, Jesus Christus, ons Here. Voordat ons oorgaan tot die skriflesing, vra ons tussen my om net die kers aan te steek, as die teken vir God se woord is die lig vir die pad wat ons vorentoe hier begin doen. Ons skriflesing is Psalm 39 met die opskrif gebed en aanvegting. Ons lees vanaf vers 2 tot 10 en vers 13 en 14. Ek het gesê, ek wil my wee bewaar, sodat ek nie sondig met my tong. Ek wil my mond in toom hou, solank as die goddelose nog voor my is. Ek was stom en stilte. Ek het geswyg ver van die goeie af, maar my smart is aangewakker. My hart het warm geword in my binneste, 'n vuur het ontvlam by my gesig, ek het gespreek met my tong. Here, maak my einde aan my bekend en wat die maat van my daar is. Laat my weet hoe verganklik ek is. Kyk, u het my daar 'n paar handbreedtes gemaak en my leeftyd is soos niks voor u nie. Ja, as pure nietigheid staan elke mens daar, Sela.
Waarlik die mens wandel as skadebeeld rond, ja, hulle woel verniet, hulle stapel op en weet nie wie dit sal insamel nie. En nou wat verwag ek, o Here? My hoop is op U. Red my van al my oortredinge, maak my nie 'n smaad van die dwaas nie. Ek is stom, ek sal my mond nie oopmaak nie, want U het dit gedoen. Hoor, Here, my gebed, en luister na my hulpgeroep, swyg nie by my trane nie, want ek is 'n vreemdeling by U, 'n bywoner soos al my vaders. Wend U oog van my af, dat ek vrolik kan word voordat ek heen gaan en daar nie meer is nie. Dis God se woord aan die kinders van God. Mag hierdie woord ook die storm in die lewe kom stil maak. In vers 10 sê die psalmdigter, ek is stom, ek sal my mond nie oopmaak nie, want U het dit gedoen. Vir al die leed en die verliese wat 'n mens in die lewe op aarde ly, het 'n mens 'n behoefte om 'n mens se hart uit te stort. Die natuurlike resultaat van die onderdrukking van enige sterk emosie is dat die pyn van die hart nie daardeur gestil word nie. Dit word selfs nie verminder nie. Dit word eerder opgewek en vererger. Daar is gebeure op dese aarde waarvan ons nie die antwoord vir die waarom en die hoekom weet nie. Daar is twee liedere wat John Lester Ness Jr., beter bekend as Johnny Ness, wie ook Oktober 2020 die tydelike met die ewige gewissel het, in 1972 geskryf en gesing het. Die een lied lui, There are more questions than answers. Pictures in my mind that will not show. There are more questions than answers. And the more I found out, the less I know. Yeah. The more I find out, the less I know. Die liedjie waarvoor Johnny Ness die beste bekend was, was die treffer I Can See Clearly Now. The rain is gone. I can see all obstacles in my way. Gone are the dark clouds that had me blind. Daar's baie dinge wat ek nooit sal weet nie. Al wat ek weet, is dat God met alle gebeure in die lewe op aarde 'n doel het. Hoe hard en pynlik ook al, 'n mens het die keuse om daardeur reiner, heiliger en sterker in geloof te word met die oog op die ewige wedersiens. Vir alle omstandighede sal God 'n mens met raad bystaan. Met ander woorde, God sal 'n mens met sy woord lei. God se woord sal die lig wees op die pad. En ek is die mening toegedaan dat dit die rede is waarom ons vandag in hierdie godhuis by mekaar is. Om as 'n ware in die teenwoordigheid van God self te wees. Omdat ons kalmte en vrede nodig het. Die plotselinge sterfte van Willis Mervin Smith Jr. toon andermaal dat die dood ons om elke hoek en draai, elke dag op elke pad vergesel. Dit was Dawid, die mees beroemde psalmis, liedjieskrywer, wie aan sy boesemvriend Jonathan in 1 Samuel 20 vers 3 gesê het dat daar maar net een tree tussen hom en die dood is. 'N Mens hoef nie na die dood te soek nie. Die dood kan wel nie gesien word nie, maar die dood is oral om 'n mens, selfs daar in die veld waar hulle gestaan en gesels het. Die onverwagte sterfte van Willis Mervin Smith Jr., vir wie daar menslik gesproke nog 'n blink toekoms gewink het, toon dat die lewe op sy beste vol droefheid en teleurstelling is. Die skielike sterfte van 'n enigste seun
en 'n broer, 'n ware steunpilaar op verskeie lewensvlakke as 'n harde werklikheid. Vir Shirley en vir Willis senior en vir Amber en Sumanay. En dit toets se mense geloof tot die uiterste. Nog altyd is en sal dit so wees dat die sterfte van mense wie nog in die vleur van hulle lewe is, 'n mens stom laat. 'N mens het net nie die woorde om dit wat in 'n mens se binneste omgaan in woorde te kan beskryf nie. Die harde werklikheid van die lewe is dat die eerste sterfte op aarde die van 'n jong man was, die sterfte van Abel, die tweede oudste seun van Adam en Eva, sou nie die laaste wees nie. Die vroeë sterfte van die priester Eli se twee seuns sou volg. Die godvreesende Job het op een dag eensklaps al 10 sy kinders verloor. Daar was Absalom, die lievelingsseun van koning David, wie sy hare in die takke van 'n terpentynboom verstrengel geraak het, en hy was deurboor met spiese. En in 2 Samuel 18 vers 33 hoor ons David oor Absalom treur as hy heen en weer in sy kamer stap en sê: "My seun Absalom, my seun Absalom, ag, as ek maar in jou plek gesterf het, Absalom, my seun, my seun." Ons sal baie daarby baat om te let op die koers wat koning David, die psalmis van Psalm 39, ten tye van verpletterende droefheid ingeslaan het, en hoe ver daardie koers onder die omstandighede waarin ons ons bevind vir ons 'n gids kan wees. Koning David het 'n verlange gehad om te kla, om sy hart uit te stort, maar bewus daarvan dat mense op sy woorde sou let, het hy besluit om stilte te handhaaf. Hy sou niks sê nie. En daarvoor sou baie redes wees. Niemand sou dan op wat hy gevoel het en wat hy uitgespreek het kon ingaan nie. Wat hy sou sê kon dalk verkeerd verstaan en geïnterpreteer word. Hoe meer hy sou sê, hoe erger sou sake dalk gewees het. As hy vir mense sou vertel wat hy gedink en gevoel het, sou hy dalk iets sê waaroor hy agterna baie spyt sou wees. Van daardie stilte, wat hy homself opgelê het, as hy wyste koers wat hy ingeslaan het, hy was egter nie in staat om by sy besluit te bly nie, om by sy voorneme te hou nie. Hy het die stilte verbreek, want in sy hart het 'n vuur al hoër en hoër gebrand wat nie vir hom goed was nie. En in vers 4 stort hy sy hart uit. Hy sê, my hart het warm geword in my binneste. 'N vuur het ontvlam by my gesig. Ek het gespreek met my tong. Maar hy het egter die stilte nie verbreek deur met mense te praat nie. Hy het die stilte verbreek deur met God in gebed te praat. Die uitbarsting het weliswaar vir hom verligting gebring. Hy kon daarna op 'n sagter trant met God in gesprek gaan, en ook God se hand in die wee van die lewe herken. Hy verklaar dan ook dat sy verwagting van verligting alleen in God is. Dit is nie woorde van 'n opstandige mens, maar woorde van iemand wie volkome op God vertrou het vir die pad vorentoe. En daarom sê die psalmis in ons teksvers ter oordenking en stof tot nadenke, Psalm 39 vers 10, dat hy nie 'n verdere woord van klagte en murmurering sal spreek nie. Sy woorde tot God was: ek is stom, ek sal my mond nie oopmaak nie, want U het dit gedoen. Sodoende het hy sy geloof in God vastgemaak, so het hy homself geanker vir enige storm wat nog sal moet kom. Geloof in kort is om vir God en alle mense weer te ken en God met geheel 'n mens se lewe te vertrou. In stil wees en vertroue, daarin lê 'n mens se eintlike krag. En wanneer dit die geval is,
sal daar nie 'n woord van murmurering oor 'n mens se lippe ontsnap nie. Ek is stom. Koning Dawid het as 'n ware geword soos 'n mens sonder 'n tong, 'n mens wie nie in woorde kan vertel wat in sy hart omgaan nie, 'n mens wie se smart so diep gesetel is dat mense woorde ver te kort skiet. Koning Dawid, die man wie so maklik kon praat, die man wat so maklik gedigte kon skryf, psalms kon skryf, kon sing. Hy was stom van verdriet. Maar midde sy intense droefheid het hy verder gesing, ek sal my mond nie oopmaak nie. Koning Dawid kon sy mond oopgemaak het en vir God verwyd het. Hy kon in opstand gekom het. Hy kon moed opgegee het. Hy kon gesê, dis nie die moeite werd om vir God verder te dien nie. Want kyk wat het God oor hom laat kom. Hy kon verbitterd geword het. Hy redeneer en tree egter nie so op nie. Ek sal my mond nie oopmaak nie. Met ander woorde, hy sal nie enige verwyte na God slinger nie. Hy onderneem om in die heilige teenwoordigheid van God stil te wees, nie omdat hy kwaad is nie, maar omdat hy hom berus in wat gebeur het, wat God toegelaat het om te gebeur. Hy aanvaar dat die droefheid wat hom getref het, God se wil was, en dit was sy troos, dat alles in die lewe uit God se hand gekom het, dat niks in die hande van 'n blinde noodlot oorgelaat word nie. Die droefheid wat hy beleef het, het hy direk vanaf God beskou. Sy beker wat van geluk en vreugde oorgeloop het, het God geskink. Die doodskaduwee wat oor sy lewensweg nou geval het, sal hy ook aanvaar as uit die hand van die Here. En heel wat verligting word verkry wanneer droefheid na God nagespoor word. Die woorde U het dit gedoen. Hou waardevolle kennis vir ons in. Ons begin ontdekkings maak dat as God dit gedoen het, dan weet ons oneindige wysheid het dit gedoen. As God dit gedoen het, dan weet ons, dit is uit oneindige liefde gedoen. Sê nou maar, Willis het die ongeluk oorleef. Hoe sou hy die nagevolge van so 'n verskriklike ongeluk hanteer het? Altyd was dit so, dat die skielike dood van iemand wie nog in die vleer van hom of haar lewe was, 'n mens op 'n manier stom laat. Dis wanneer mense woorde ontoereikend is, dat 'n mens nie werklik vir mekaar woorde kan sê in daardie verlies nie. Dis in daardie tyd wanneer 'n mens se woorde opdroog, want wat sê 'n mens vir mekaar? Wanneer ons stom staan voor Willis se onverwagste heengaan, mag 'n mens redeneer, God is onbarmhartig. Maar as 'n mens dink dat God onsympatiek teenoor 'n mens is vir alles se ouer, dink aan die toneel wat op Golgotha afgespeel het. 'n Duisternis het oor daardie toneel toe gesak, omdat God die Vader dit nie oor sy hart kon kry om die lyding van sy seun te aanskou nie. En dis my absolute oortuiging dat God daar op die toneel met Willis was en ook met die ander persone wie in daardie ongeluk betrokke was. Soos God daar was toe sy eie kind in die vleur van sy lewe op Golgotha besweek het. Ek is oortuig dat God in 'n mens se mees angsvolste en droewigste oomblikke van die lewe 'n mens bystaan en ondersteun soos geen mens dit kan doen nie. In die stomheid van ons verdriet verstaan God ons. In ons smart en verbuistering gee God vir ons om. U kan dit glo. Wat God toegelaat het om te gebeur, kan geen mens omkeer nie. Dit het koning Dawid terdee besef en daarin berus. In vers 13 vra die psalmis die Here om nie by sy trane te swyg nie. Trane wat veel meer spreek as wat woorde kan doen, doen op 'n allemintige manier 'n beroep op God se sympatie.
En deur so swak en afhanklik van God te wees, kan 'n mens met meer selfvertroue God se jammerte opeis. Ons moet die sorg van die onbekende toekoms op God werp. God se woord sê in 1 Petrus 5 vers 7, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg. En sy sorg is onbeperk en onsterflik. Hoop op God is die enigste blye noot in hierdie hele psalm. Dis 'n straal sonskyn in die stormagtige lig. Kom ons stap die toekoms in met die geloofsbelydenis van koning Dawid na hy sy kind aan die dood afgestaan het, waar hy in 2 Samuel 12 vers 23 sê, maar nou is hy dood, waarom moet ek nog vas? Kan ek hom na my toe laat terugkom? Ek gaan na hom toe. Hy kan nie na my terugkom nie. Ek gaan na hom toe. Hy kan nie na my terugkom nie. So when we mourn the loss of a son and a friend, let us renew our faith in God. Thus we shall gain strength to bear our trials meekly and to rise even at the grave's mouth for the bright vision of immortality. If some young man of rare gifts and promise, very dear to our hearts, is cut down early, let us be assured that it is because the Master, his Master, has need of him for service in nobler fields. And let us fill up what he may have left undone of good work for God. It is a good thing to draw near to God. There are many ways to do that, but the best way is through prayer, the conversation with God Almighty, like King David did in Psalm 39. God wants prayer, but more than that, God wants our confidence, our faith, and our trust in him. Amen. Let us bow our heads for prayer. Almighty God, thank you that you are our creator, our maker, and therefore our caretaker. You know our every pain, sorrow, and hardships from the day that we were born. You know our every thought and heartbeat. For so many times during this week, tears rolled down our cheeks and deep within our hearts. So many times we have uttered the words, life is too much. We know that you test our faith, our beings and lives. What happens to us is your will, but we know that the destination of our lives, that is our will, our responsibility, is for sure. Carry our pain, our burdens, our whole existence. We come to you, we ask you, Lord, please take care of the parents, the sisters of Willis Mervin Smith Jr. and all of us here. Here we are. Please heal our wounds and enlighten our lives for the sake of your only begotten Son, Jesus Christ, our Lord and Comforter. Dankie, Vader, dat daar 'n ewige arm na ons uitgestrek is. En soos die Noag-familie, na hulle die verwoesting van die watervloed rondom hulle gesien het, u aan hulle teken in die hemelruim gewys het, en daar 'n onverklaarbare kalmte oor hulle gekom het, toon dit ook aan die Smit en Moses familie in hulle stomheid. Dankie vir die wyses waarop Willis lewens ingekleer en verryk het. Dankie vir sy soete nagedagtenis. Ja, dis 'n soet druppel in die bitterbeker wat geledig moet word. En as hoop in u die enigste blyende en bly noot
in ons hartseer en verdriet is, laat ons verbeter en daar die hoop vastklou. Laat dit die silver reinkie in die donker wolk is, die son skyn deur die stormagtige lig. Ons bring elke dierbare, ja ook hulle wie spesiaal in sy lewe was, op die draagbaar van gebed na u toe, om in hulle harte u troos te plaas, u vrede, met die wete, daar is 'n blye weersiens wat wag, en dat ons die toekoms so sal instap, wetende, ons gaan na Willisie toe. Willisie kan nie terugkom na ons toe nie, maar ons gaan na hom toe, en na almal wie vir ons vooruit gegaan het. En ons sien uit na daardie blye hemelse reünie. Andermaal sê ons eina. Die heengaan van Willisie maak bitter seer. Maar Willisie se heengaan was u wil. En omdat Willisie se heengaan u wil was, laat dit dan so wees. Laat dit so wees. Amen. Goed, ons gaan ook kyk of die slide sou en dan ook die lied wat gespeel sal word of die tegnologie nou reg is. Thank you.
uit die gesang, die wat die kerie uit het opgedraan sy seun. Liefdes, ons vra nou vir broer James Moses Jr. om die bedankings te doen en daarna gee ons een geleentheid aan kapelaan de Ruiters om enkele aankondigings te doen oor hoe die procedure verder aanvolg voordat ons dan afsluit met bly by my Heer die Seun en die Dodemars. Dankie, Dominee. Vrienden, familie, collega's, laat my toe om namens die Moses en Smith familie die bedankings te doen. Ek wil net noem dat ek in my bedankings geen name of specifieke persone gaat noem nie. Ek doe nie dit omdat dit met opzet is, maar ek noem het net om geen persone te na te kom nie. In die eerste plek wil ek net die Hemelse Vader bedank vir die 27 jaar en 8 maanden wat hy vir Willis, vir ons, die Smit en ons Moses familie uitgespaar het. En dan wil ek net vanaf vrijdag 16 oktober, net die nooddienste wat op die toneel was by Willis, dat is ER24, Global Force en ook dan Metro EMS, bedank vir hulle rol en bydra op die ongelukstoneel. Ek wil ook dan die municipale verkeer en ook die provinciale verkeer bedank Willis' collega's
vir hulle rol wat hulle gespeel het tydens die ongelukstoneel. En dan ook die Ismail insleepdiens, wil ek ook bedank vir hulle bydrae. En dan ook by die hospitaal wil ek die vriende en familie bedank wat vir Auntie Shirley, Uncle Wallace en vir Ewen Samunai, vir die ondersteuning wat hulle gebied het daar. En dan ook vir Dominee de Reuters, vir sy ondersteuning en net sy teenwoordigheid, vir sy daar was. En ook dan die medische personeel by Worcester Hospitaal, die dokters en verpleegsters, vir dit wat hulle gedoen het in hulle vermoë om die vir Willisie nog te waarder daar. En dan ook vir Dominee de Reuters en vir Dominee Hendricks, wat die wat by in Parkestraat by die Smit se woning 'n gebed kom doen het en die familie kom ondersteun het daar. En dan wil ek ook vir Dominee de Reuter bedank vir die roudiens woensdag aand en dan ook die diens vir oggend by die huis. En Dominee Fransman, ek wil net vir Dominee ook bedank vir Dominee se diens nou in die kerk en dit ook dat Dominee nou die diens by die graf gaan doen. Baie dankie. Sister Penny, Penny Jacobs, die oralis, ons sê net dankie vir Sister Penny, vir die oralis benaming. En dan, soos ek gesê het, ek gaat niemand sy naam noem nie, namens die Moses familie en die Smit familie, vriende, collega's, baie dankie vir julle ondersteuning, vir julle die boodskappe, SMS'e, vir julle teenwoordigheid, vir net wat julle daar was, al het julle niks kom sê nie, net vir die dit, net vir julle daar wie daar was, sê ons baie dankie. En dan vir die antisaliese collega's, Uncle Willis' collega's en Willis' collega's, baie dankie vir julle ondersteuning. En ons as familie waardeer dit baie. En dan die begrafenisonderneming, Alpha en Omega, sê baie dankie vir dit wat julle gedoen het en ook dit wat julle nog gaan doen. Dit word baie waardeer. En dan ook die dame wat die blomme bin in die kerk opgedoen het, ons sê ook baie dankie vir haar. En dan ook die verkeersdepartement en collega's van Willisie, baie dankie vir die begeleiding vanaf die huis na die kerk en ook nou vir die begeleiding wat nou gaan vanaf die kerk na die graf. En dan wil ek ook net sê, die persone wat het moontlik gemaak het, dat mense op die link op YouTube kan inskakel, ons sê ook vir julle baie dankie. En dan die indien daar enige persoon is wat ek uitgelaat het of nagelaat het om te noem, vraag ek net verskoning, dit is nie met bedoeling nie, maar ek sê net jammer. En dan wil ek net vir die familie en vriende en collega's nog vraag, dat die familie is baie in rouw, en die rouw gaat nog vir lang tyd daar wees, om net een boodskapie, hou die familie in gebede, om net nog een besoek by die huis te gaan doen. Ons sal dit baie waardeer. Dankie. Neem asseblief net kennis van die volgende reëlings wat nou sal geld van hierdie punt af. Nadat Dominee Fransman die seën uitgespreek het en die diens hier vandag, sal die draer soos op die program en deur die familie gereël die kus neem tot in die voorportaal. Vandaar sal ons vra, sodra die kus in die voorportaal staan, dat die res van u net die kerk sal verlaat. Ons gaan dan die drapering doen, met ander woorde die landsvlag sal oor die kus gedrapeer word, en van daardie oomblik af raak dit nou 'n semi-militêre begrafnis. Ons sal dis nou Suid-Afrikaanse polisiedienslede, sowel as die provinsiale verkeersmanne en vroue, sal buite in die straat 'n parade doen. Ons sal 'n drill doen, en dan van daai punt af, dis nou vanaf Russellstraat, ons sal daar vandag en van daar af terug in ons voertuie, in dieselfde formaat soos wat ons by die kerk aangekom het, onder begeleiding van die provinsiale verkeer,
voor en aan die achterkant. Sal ons beweeg na die begrafplaas en wanneer ons by die begrafplaas aankom, word u versoek om so spoedig moontlik u voertuie te parkeer en uit te klim, want van daar af gaan ons ook weer 'n militêre prosesie hê tot en met by die graf waar Dominee Fransman dan nou die ter aarde bestelling sal behartig. Baie dankie. Dankie Dominee. Geliefdes, kom ons staan, ons sing die drie verse van Bly by my Heer. Bly by my Heer, die skimmer dan laat steeds zielig my die wenspad bestraan, daar is geen hand der hoop of troos vir my. Hoop van die hopelose bly by my. Die bestand so kostbaar elke genade leer ek lied verdien. Waar is daar ooit een beter lucht te krijg? Die gees bleef immer ons onfeilbaar bij. O, dag die lucht, die nieuwe aarde bleef, van alle zonde, dood en smarte vry, dood wiese skrik, graf wat so my laat beel. Toekomst is gewis, want Jesus leef. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan met vrede in die hart die toekoms tegemoet. Die Here gaan vir ons vooruit om die pad na die hemel vir ons ook gelyk te maak. Die Here sal agter ons wees om die aanvalle van die siele vijand af te weer, die vijand wat wil verhoed dat daar wedersiens moet plaasvind. Die Here is langs ons, die Here tel vir ons op, die Here dra vir ons in sulke tye die twee rye spore wat ons sien as hulle eie oulike voetwerk nie. Dis hoe die Here vir ons al die tyd gedra het en steeds sal dra. Hier is onder ons, Here, wil hy ons moet uitstyg by al die omstandighede in die lewe, hoe droewig dit ook al mag wees. Die Here is binne in ons, want hy is ons vrede, ja, daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. En die Here is bokant ons, want die Here wil vir ons seën, ver, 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 bo al ons verwagtinge, nou en elke dag, tot die dag van blye weersiens aanbreek.
wanneer ons nooit ooit weer in droefheid van geliefdes sal afskeid neem nie. En elke kind van die Here sê saam met my daarop. Amen.
Ons vra die slippedraers uit die kerk om na vore te kom asseblief, aan my regterkant. Ons gaan in die gang opbeweeg en by die voorportaal kan u dan weer u plek inneem.
Okay, it's up.